Goeienaand en welkom terug by die Weersentrum. Dit was 'n baie warm Sondag vir die westelike binneland en op ons satellietbeeld kan ons sien donderbuie het opgesteek oor die suide van Noordwes, die Vrystaat, op die Hoëveld, die noordooste van die Oos-Kaap asook KwaZulu-Natal. Maar net wes van Suid-Afrika in die Atlantiese Oseaan wil ek julle aandag rig op 'n sterk afsnylaag wat nader beweeg en stoot klaar baie wolke en vog in vir die westelike dele van Afrika. En daarom oornag en môreoggend reën en donderstorms al langs die kus van Namibië en die verre noordwestelike dele van die Noord-Kaap, ook mistig langs die oostelike plateaurand en miskolle oor die suidkus. En dan soos die dag verloop, laatmiddag 'n lyn donderbuie oor die ooste van die Noord-Kaap, Noordwes, Vrystaat en Oos-Kaap en die donderstorms sal weer eens ooswaarts versprei oor dele van die Hoëveld en KwaZulu-Natal. En daarom enkele donderbuie môre oor Noordwes, Gauteng, Mpumalanga en KwaZulu-Natal, maar verspreide donderbuie vir dele van die Vrystaat, Lesotho en die noordoostelike dele van die Oos-Kaap, waar ons ook 'n waak het teen ewige donderbuie waar groot haal asook stormsterk wind moontlik is. KwaZulu-Natal 'n warm en bedompige dag met laatmiddag donderbuie oor die binneland en 'n kans dat die donderstorms oor die kus sal beweeg laat aand. Die Oos-Kaap verspreide donderbuie in die noordooste en onthou die waak teen ewige donderstorms. Dis reënerig môre al langs die suidkus, ook koel met 'n laatmiddag donderstorm in die omgewing van Somerset Oos. In die Wes-Kaap is dit 'n warm dag, Beaufort Wes 32 grade, gedeeltelik bewolk 26 in Kaapstad, 31 in Woesterd. Die Noord-Kaap oornag donderbuie oor die noordwestelike dele in Springbok en dan enkele donderbuie in die ooste, die beste kans in die omgewing van Kimberley. Verspreide donderbuie môre in die Vrystaat met 'n 40% kans in die ooste. Ook enkele donderbuie môre in Noordwes, maksimum temperature net so onder 30. Limpopo 'n bewolkte oggend en ons verwag ook donderbuie vroeg in die oggend oor die suidelike dele. Die res van die dag sal dit gedeeltelik bewolk wees, 33 grade in Lephalale. Ook 'n bewolkte oggend in Mpumalanga en dan laatmiddag donderbuie op die Hoëveld. Gauteng verwag ons oornag en vroegmôreoggend donderstorms, bereik 'n maksimum van 26 in Johannesburg en dan weer eens môre aand donderbuie. Namibië verspreide donderbuie oor die binneland, asook reën en donderstorms môre al langs die kus. Ons verwag ook donderstorms môre oor die noorde van Namibië, maar droog in Okakuyu met 34 grade. Die suidooster kalmeer in Kaapstad 25 km/h met 'n taamlik sterk noordoostewind vir KwaZulu-Natal. En dan soos genoem, Dinsdag beweeg die afsnylaag al langs die Weskus en dan sal die afsnylaag oornag tot Woensdag stormweer bring vir die Noord- en Wes-Kaap, waar ons ook 'n waarskuwing het teen swaar reën. Dis al van my af, sterkte met die week wat voorlê.